Goeiedag, ons is in gedeelte 8 of Parashah 8, Vayishlach, wat beteken hy het uitgestuur en ons kyk verder oor Dinah se verkragting. Hierdie is gedeelte nummer 3. So wat doen ons met emosionele seer? Wat doen ek en jy met verwerping? Wat doen ek en jy met pyn wat jy as kind opgetel het omdat jou ouers jou verkeerd behandel het of jou nooit die aandag gegee het wat hulle vir ander kinders gegee het nie, soos Jakob? Soos Simeon, Levi en Dinah, wat voel maar hulle papa Jakob is net lief vir Rachel, nie hulle mama Lea en Rachel se kinders, Josef en Benjamin. Wel, ons bly maar eerder net stoepstil, nee, en gaan steek daardie pyn maar net eenvoudig weg en niemand durf naby kom aan daardie pyn nie. En daar is hierdie spreekwoord wat ons allemaal baie goed ken, wat sê, tyd sal genees. En dis niks anders as snert nie, want dis nie die waarheid nie. Nee, tyd genees niks nie. Tyd loop net. En hoe langer tyd loop, hoe seerder word my en jou seer. Sielkundiges of beraders sal vir jou sê, hoeveel mense op 'n ouderdom van 60 of 70 huil oor goed wat met hulle op 50 jaar terug gebeur het, wat met hulle gebeur het op hulle skooldae. Want mense kom tot 'n stilstand op 'n hoë ouderdom, omdat daar goed is wat nie meer daar kan bly nie, want dis nou net te seer, want tyd genees niks nie. Dan hoor gou, al hierdie opgehoopte pyn en hierdie onopgeloste situasies maak dan dat ek kompromieë sluit en dit het gevolge. So hoor gou weer, soos wat emosionele pyn ophoop in my hart, so begin ek dan kompromieë sluit. Ons gaan pyn in die lewe kry, ons is nie gevry waar van pyn nie, en soos wat ons pyn kry en ons leer om met pyn te werk, moet ons daardie seer nie gaan wegbere nie, maar dadelik daarmee werk. Dis soos 'n wond op die been, jy kan hom nie net los nie, en dink jy steek hom weg, vee hom onder die matte nie. Nee, jy het nodig om aan hom te werk, anders raak hy septies. En as ons nie weet hoe om met hierdie pyn te werk nie, as ons probeer dit verwerk op die verkeerde manier, gaan ons meer en meer kompromieë aangaan. En dis Abba Vader se woord wat vir ons dit leer, wat vir ons sê. En ons gaan nou daarna kyk. Jy sien, sekere van hierdie pyne veroorsaak dat ek my antwoorde by verkeerde plekke gaan soek en dan gaan tyd verby, ja 10 jaar gaan verby, kompromieë met die wêreld word gevoer en 10 jaar later dan dink ek terug en sê, wanneer het ek so verander? Wanneer het ek so wegbeweeg van Abba Vader af? Wanneer het ek Abba Vader se hand se broekspyp gelos? Wanneer het ek hierdie mens begin word wat ek nou is? En ons reaksie op sekere emosionele seer en pyn maak dat ons wegdwaal van Abba Vader af. En die pyn veroorsaak dat ek kompromieë met die wêreld sluit en ek word dan net 'n ongesonde mens en ek is stikkend binne. Dink julle hierdie selfde pyn gebeur ook in die huis van God, in die kerk? Absoluut. Daar is nog 'n voorbeeld hiervan jare later van hierdie selfde pyn. En raai wat ook uit Lea se nageslag uit in die Lea se familie. Ja, ook uit Lea se nageslag wat presies deurgegaan het wat Simeon, Levi en Dinah deurgegaan het. Uit Lea se ander seun Juda sien ons jare later vir Dawid. As ons aan Dawid dink, dan dink ons amper nooit maar Dawid het nie seer gekry nie. Jy dink Dawid was hierdie man na God se hart nie, maar jy kan nie dink dat Dawid regtig seer gehad het nie. Dawid was ook een wat vergeet is, tabernakelskind van Abba. Koning Dawid het ook pyn in sy lewe gehad. Het Dawid dit dalk verkeerlik hanteer? Hoor gou, met wat se seer en pyn het Dawid in sy familie gesit? Dawid het as 'n jong seun is hy vergeet. Sy pa het hulle almal bymekaar, al die seuns bymekaar genoem, Dawid is vergeet. En Samuel die profeet het vir Dawid laat roep en hom gesalf. En later het Dawid, is hy deur sy eie koning gejaag vir oor die 8 jaar, al was hy gesalf as die gesalfde. Later het Dawid 'n seun gehad genaamd Amnon en 'n dogter genaamd Tamar en hulle het verskillende ma's gehad, maar Dawid was die pa. En hierdie seun van Dawid, Amnon, het verlief geraak op sy halfsussie Tamar en dit was 'n siek diepe liefde.
Amnon het nie dinge reg gedoen nie en hy het homself forceer op sy halfsussie teen haar wil. Amper soos wat ons hierdie week se parasha sien wat Reuben doen met sy pa se byvrou Bila. Hy het gemaak, David het gemaak of Amnon het gemaak of hy siek was en het sy sussie Tamar gekry om na hom om te sien en te versorg en het hom toe self op haar afgeforceer en haar verkrag. En dit was alles teen Tamar se wil en sy was verwoes en stikkend en het haar klere geskeur. Wat 'n teken was van haar geweldige pyn en verwoesting en gebrokenis binne in haar. Sy skeer haar klere as gevolg van die vernedering om nie meer 'n maag te wees nie en al die gevolge daarvan haar eie broer. Tamar was verwoes en stikkend seer en het pyn binne in haar en dit het haar lewe beïnvloed om weer te trou. Maar wat word van Tamar? Die vraag is, hoeveel Tamars is daar nie vandag in hierdie wêreld nie? En waar gaan die Tamars heen? Wie gee hulle woorde van bemoediging? Wie droog hulle trane af? Of kan ek weer vra, wat doen jy met daai seer en pyn wat jy beleef het jare terug? Of selfs dalk nou? Tamar se broer by dieselfde ma was Absalom en Absalom het haar ingevat, het vir Tamar ingevat en haar verskriklik jammer gekry. Hy het haar ingevat in sy huis en haar omgesien en hy het haar versorg in haar pyn en Dawid het gehoor wat gebeur het met sy dogter en het nie daaromtrent iets gedoen nie. En Dawid bly stil want Dawid weet nie wat om te doen nie, amper soos wat ons in hierdie week se gedeelte sien wat Jakob doen. Vir 2 jaar loop Absalom met hierdie woede en wete in hom rond van wat sy halfboetie Amnon aan sy sussie gedoen het en die woede, die bitterheid, die haat in Absalom raak te veel en dit begin oor te borrel. Absalom borrel oor. Absalom kan nie verder met die pyn en seer van sy sussie en die onregverdigheid daarvan saamleef nie en vermoor vir Amnon. Die woede, die bitterheid en die onregverdigheid het net te lank aangehou en Absalom vermoor vir Amnon, wat nie die regte ding was om te doen nie en moes vlug. 'N hele kringloop van seer in een familie. Jy sien, sekere dinge kan jy nie net los nie en dit veroorsaak toe dat Absalom na sy oupa Talmai, sy ma se pa, in Geser moes vlug. So Absalom moet vlug. En hierdie oupa Talmai was die koning van Geser, wat in 'n Arameese staat was. Dit was noordoos van Galilea. En Absalom het daar vir 3 jaar gebly. Maar onthou, 2 jaar het verloop nadat Tamar verkrag is en daar word nie 'n woord in die familie oor hierdie hele insident gepraat nie. En nog 3 jaar het verloop wat Absalom by sy oupa bly, omdat hy vir Amnon vermoor het. Nog steeds heers daar 'n doodse stilte, niemand sê 'n woord nie. Alles word toegegooi in die duisternis. Joab, Dawid se bevelvoerder van sy leer, sien toe Dawid se seer en kil toe vir Dawid. Hy lei toe vir Dawid om die bos deur Absalom huis toe te laat kom. Ja, Joab lei Dawid om die bos deur 'n vrou na Dawid toe te stuur wat sê haar 2 seuns het 'n probleem opgetel en die een seun het die ander een doodgemaak en dit was net 'n storie om Dawid te kry om genade te hê oor sy seun Absalom. Joab se plan het gewerk en Dawid het Absalom laat huis toe kom terug Jerusalem toe, maar praat of sien vir Absalom glad nie. Hy laat hom huis toe kom, maar hy sien hom nie. Absalom kom bly weer in Jerusalem en nog 'n verdere 2 jaar gaan verby, maar Dawid praat nie 'n woord met sy seun Absalom of sien hom nie eers nie. En daar's geweldige verwerping wat in Absalom opstoot en Absalom begin baie gefrustreerd raak want sy suster was verkrag en daar was 2 jaar stilte daaroor. Hy is vir 3 jaar weg, niemand praat met mekaar nie en alles bly in die duisternis. En Absalom kom toe terug, maar sy pa wil hom nie sien nie of nie met hom praat vir 2 jaar lank nie. Met ander woorde, vir 7 jaar word die pyn en seer in hierdie familie onder die mat ingevee. En niemand praat met mekaar daaroor nie. Daar is nie aanspreeklikheid of vergifnis gedoen nie en kan jy dink,
wat word van al hierdie pyn en seer wat so ophoop? So Absalom sit met die frustrasie in sy hart en besluit eendag om Dawid se bevelvoerder Joab, 'n magtige man se veld af te laat brand uit frustrasie uit. Joab, baie ongelukkig daaroor, gaan vra toe vir Absalom, wat dink hy doen hy? En hoekom Absalom so iets nou doen? En Absalom vra hom, hoekom het jy my laat terugkom Jerusalem toe? Dis erger, my pa praat nie met my nie, of sien my nie. Gaan my pa en almal my ignoreer en met my hierdie pyn los vir die res van my lewe? Dit kan nie meer so aangaan nie, sê Absalom, en dring daarop aan om sy pa Dawid te sien. So reël Joab toe 'n ontmoeting tussen Dawid en Absalom, maar die vergadering is net te laat. Want Absalom se verwerping deur sy pa Dawid en sy pa wat stil bly, wat nie weet hoe om met die pyn te hanteer nie, hierdie seer in Absalom is net een te veel. Dit het net vir te lank opgehoop, want tyd genees niks. En daar is soveel bitterheid in Absalom teenoor sy pa, en Absalom begin verkeerlik om die Israeliete op te sweep teenoor sy pa Dawid. Dawid moes naderhand uit Jerusalem vlug vir sy lewe, en Dawid kom so naby aan sy dood, alles as gevolg van hierdie bitterheid binne in Absalom sy seun. Absalom se verwerping en sy bitterheid maak hom toe 'n instrument in die vyand se hande en kos hom toe sy eie lewe. Dawid se hart skeer, want nog 'n seun van hom is dood. So die vraag is, hoekom het Dawid of Jakob in hierdie week se gedeelte niks gedoen toe hulle dogters verkrag is en toe Dawid se seun vermoor is nie? Het Dawid en Jakob dalk nie reageer nie omdat hulle nie kon deel met hulle eie seer en pyn van die verlede waar hulle self as seuns verwerp is nie? Jy sien, baie keer dink ons dit is vir my en jou beter om eerder net stil te bly. Dit is veiliger vir almal. Maar is nie noodwendig die regte ding om te doen, die tabernakelskind van Abba. En Abba Vader leer my, ons as kinders van hom moet opstaan vir sy waarheid en sê as iets verkeerd is, as iets seer is, en dit in die lig bring, as dit iets is wat jy verkeerd gedoen het, jy bly nie stil daaroor nie. Ons het aanspreeklikheid teenoor mekaar as kinders van God, en as Abba Vader jou stuur om iets vir iemand te gaan sê wat soms moeilik is, moet ons tog luister, ons moet Abba Shema. Ons kan nie sekere goed net onder die mat invee en hoop tyd sal dit genees nie. Hierdie kan happen. Tyd is nie 'n geneesheer nie. Jotai Wawai is Yahweh Rafa. Yeshua, deur sy wonde kry ons genesing. Yeshua sê in Matteus 18 vers 15 tot 17 sê, en as jou broeder teen jou sondig, gaan bestraf hom tussen jou en hom alleen. As hy na jou luister, dan het jou broer gewin, maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam, sodat in die mond van twee of drie getuienis elke woord kan vasstaan. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit aan die gemeente, en as hy nie na die gemeente ook nie luister nie, laat hom vir jou wees soos die heiden en die tollenaar. Met ander woorde, laat hom gaan. Die probleem is, ons gaan praat nooit met mekaar nie, en hanteer mekaar sommer dadelik as 'n heiden in die familie, is dit nie? Dis die van Shoe, het jy gesien? Hy het die pad nou so buister geraak, ek wonder wat in hom in gevaar het. Ons vat nooit aanspreeklikheid as kinders van Abba Vader nie. Ons skiep die gedeelte wat Yeshua sê, gaan bestraf hom tussen jou en hom alleen. As hy na jou luister, dan het jy jou broer gewin, maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam, sodat in die mond van twee, drie getuienis elke woord kan vasstaan. So ons skiep dit eerder en hanteer hom of aan haar, maar net sommer as heiden of as die tollenaar, want ons veer het so onder die mat in. En dalk dink daaroor, die rede hoekom ons dit nie doen nie, is omdat ons ook dalk nog, soos Dawid en Jakob, met pyn van die verlede sit, wat ons nog nie gehanteer het nie. Pyn wat ons nie weet wat om mee te doen nie, en dan maar net stil bly en wegbere ergens in die hartkamer. Jy sien, ons almal het seer en is deur dinge wat baie, baie pyn veroorsaak. Daar is pyn soos verwerping van jou pa of ma, verwerping van jou man of vrou. Dan ook misbruik, fisiese mishandeling of verbale mishandeling. Liggaamlike probleme, siektes en alleenheid wat ook baie pyn veroorsaak binne in ons.
En die vraag is, tabernakels kind van Abba, met watse pijn en seer sit jy vandag in jou hart? Het ons nie aanspreeklikheid teenoor mekaar nie? Jy sien, ons dink, as ons die woord hoor, aanspreeklikheid, dan wil ons weghardloop, want ek het nie nou nog 2 of 3 ouens nodig, om soos my vrou met valk oë dop te hou nie, dis hoe ons dink. En as ek een verkeerde stapie vat, dan is allemaal op my nie. Nee, dit is ook aanspreeklikheid. Ons het verantwoordelikheid verseker. Maar wat Vader leer my, die aanspreeklikheid wat ons rarig teenoor mekaar het, is om jou pyn, dit wat jou bekommer, jou vrese, dit wat in jou, wat jou in die aand laat wakker rol, in die lig te bring vir hom, vir Abba te gee, en aanhoudend vir Abba te gee, aanhoudend daaroor te bid. Jy sien, die vyand hou daarvan om dinge in die duisternis te hou, en sodra ons dinge in die lig bring, saam bid, dit saam by die voet van die kruis gaan sit, is daar oorwinning. Tabernakels kind van Abba, is jou hart stikkend? Is jou hart stikkend? Hoekom nie soos Yeshua, 'n binnekring kry, en saam bid, en het by Abba se voete gaan lê? Yeshua het 'n binnekring gehad, Jakobus, Petrus en Johannes. Hoekom nie 'n binnekring kry, saam bid daaroor, dit by Abba se voete lê, elke keer as hy pyn kom, dit by Abba se voete te lê, deur Yeshua se bloed aan die kruis. Sy bloed het 7 keer geval, in Jerusalem. Vir my en jou, vir volle geneesing. Hoekom nie jy dit vir hom deurgee, en sê, Abba, genees my, deur die bloed van die lam, deur Yeshua se wonde, 39 houwe het hy gekry, 7 plekke het sy bloed geval, sodat ek en jy volle geneesing, Yeshua die prys betaal, sodat ek en jy die volle geneesing kan kry, in Yeshua se naam. Abba Vader is nog steeds, Yahweh Rapha, hy is die God wat genees, en waar jy vandag sit, Abba kan net daar kom. Hy kan sy potte bakkerhande nou op jou sit. Hy kan jou hart wat stikkend is, kan hy aanraak met sy potte bakkerhande, en deur Yeshua se wonde kan daar nou volle genesing vir jou vloei. Vertrou jy Abba as die geneesheer, of vertrou jy nog die dinge van die wêreld? Abba kan jou genees waar jy is. Hy kan jou aanraak van daardie verwerping, daardie seer, want hy is die God wat genees. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die woord. Dankie dat ons weet, Abba, U is met ons, U is op ons, U is die God wat genees. En deur Yeshua se wonde is daar vir ons volle genesing. Ek wil U nader, Abba, vandag vir elke persoon wat in hierdie gedeelte kyk, wat sit met 'n stikkende hart. Ek wil vra, Abba, dat dan nou healing sal vloei uit die troonkamer. Deur Yeshua se wonde vir volle genesing. Vir my boetie en sussie wat nou luister. Abba, ek bid, daardie dinge wat ons verkeerlik behandel is, selfs in die huwelik, selfs in ons dae as kind in die huis. Ek wil vra dat volle genesing nou sal vloei in Yeshua se naam. Ek wil spesifiek bid vandag vir ouers wat verwerp word deur kinders. Ek wil bid, Abba, dat U daar healing nou sal vloei in Yeshua se naam, deur Yeshua se wonde. Dankie Vader vir dit wat U nou doen. You're a good Father. Ek eer U. Ek loof U en ek prys U. Ek bid dit alles in Yeshua, HaMashiach se naam, die seun van Yahweh. Amen. Shalom.